Goeiemôre vriende, dis vandag Dinsdag 23 Maart 2021. Ek nooi julle uit vriende na die eredienste toe. Dit is 100 kan nou dit bywoon. Ek het al vir julle gesê voorheen. Julle kan registreer julle vriende by Karika. Maar soos ek gesê het, kom maak gerus 'n draaitjie as jy nou vergeet het om aan te teken of te registreer by haar vriende kom en kom maak 'n draai en as haar nou meer as 100 is, dan gaan drink jy 'n koffie by iemand, né? Nee, so dis baie wen-wen. So baie welkom. Die kerk begin 9:00. Vriende, so jy is baie welkom om 'n draaitjie te kom maak. Vriende, ek sluit af vandag met hierdie Psalm 136, waar die hele Psalm 136 ons nou gaan, dat die Psalme sê, aan die liefde van God is daar geen einde nie, ne? So by vers 23, vriende, wil ek tot met 26 wil ek aan julle voorhou. Hy het aan ons gedink, sê Israel, in ons vernedering, en ons uit die mag van ons teenstanders bevry. Aan sy liefde is daar geen einde nie. Hy gee voedsel aan al wat lewe. Aan sy liefde is daar geen einde nie. Loof die God van die hemel. Aan sy liefde is daar geen einde nie. Vriende, dit sal wonderlik wees as jy, soos ons al vir mekaar gesê het, 'n bietjie gaan skrywe daar. Hy was by my pa en my ma toe sleg gegaan het. Aan sy liefde is daar geen einde nie. Ek het hom gevra om my te help met die eksamen. Aan sy liefde is daar geen einde nie. Ek het hom gevra om by my boetie te wees. Al was in sy liefde is daar geen einde nie. Ek glo in hierdie God wat die hemel en die aarde geskep het. Aan sy liefde is daar geen einde nie. Skryf julle eie psalm, vriende. Gaan skryf julle eie goed daar. Waar jy dankbaar is wat die Here vir jou gedoen het. Elke keer nadat jy 'n sinnetjie geskryf het, dan sê jy aan sy liefde is daar geen einde nie. Daar raak het prakties, vriende, anders is bly die goed theorie. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Amen. Vriende, ja, dan is ons nou hier in Jeremia. Ach, waar val ek nou uit in Jeremia? Ek sal weer terug by Jeremia, kan jy dit nou oorvertel, vriende? Daniel, so ons is by Daniel. Sorry daarover, ek is so in Jesaja ingewees en Jeremia ingewees, vriende, dat ou baie keer vergeet waar jy deesdae omtrent is, nee. So ek is by Daniel 4, nou interessant, vriende, ons is nog steeds by Daniel 4 besig. En Daniel 4, liewe vriende, kom, gaan dit daar, en ek wil vir julle lees hier die eerste 3 verse, dat koning Nebukadneser eindelijk mense kom oproep, en sy getuienis, sy belydenis vir hulle allemaal gee. Hy kom sê hierso, koning Nebukadneser aan al die volke, nasies, taalgroepe wat oor die hele wêreld woon, voorspoed. Ek betuig met blydskap dat ek die tekens en wonders wat die allerhoogste God gedoen het, kon belewe, sê hy. Hoe groot is sy tekens, hoe magtig sy wonders, sy koninkryk is sy ewige koninkryk, sy heerskappy duur van geslag tot geslag. En dan, vriende, is dit 'n belydenis wat met hom gebeur het, waar hy kon vertel van hierdie visioen en droom wat hy gekry het van die boom wat baie hoog is, en hoe Daniel op die ouende hierdie droom vir hom kom uitlê het, vriende. En vir hom gesê het op die ou ende, maar hy gaan hierdie boom wees en die engel van die Here gaan hom afkap, hy gaan saam met die diere, gaan hy op die ou ende die gras eet en al die begin van goed wat Daniel vir hom kom uitleed het. En wat Daniel dan ook op die ou ende vir hom sê, vriende, dat hy moet hom eindelijk af bekeer tot God, breek met die sonde en die ongeregtigheid, doen wat reg is, bewys barmhartigheid teenoor die wat in nood is, nee. So hy kom vertel eindelijk vir ons die storie, nee. En dan lees ons hier in vers 28, maar alles het oor koning Nebukadneser gekom. Na 12 maande, terwyl hy op die dak van die paleis geloop het, het hy gesê, kyk net hoe groot is Babel, deur my groot mag het ek daarvan hun koningsstad gemaak tot my eer en roem. So vriende, Daniel kom vertel nou net vir hom, hy kon vertel nou net van, hoorie Nebukadneser, breek met jou sonde en ongeregtigheid, doen wat reg is, bewys barmhartigheid teenoor die wat nood is, dan sal jy voorspoed geniet. Hy kom sê vir hom in soveel terme, liewe vriende, op 'n ander stadium kom sê vir hom, hoorie sou maat, jy moet hierdie lewende God, hierdie God wat die hemel en die aarde gemaak het, jy moet aan hom onderdanig wees wat hy vir hom kom sê, nee. Maar wat doen dat Nebukadneser? Die eerste geleentheid wat hy kry, lees ons, hy loop op die dak rond in Babel en hy kan vertel hoe goed is hy, hoe oulik is hy, wat het hy alles bereik. Ongelooflik, vriende. En dan staan hy die volgende, hulle sê, sy woorde was nog nie koud nie,
Toe kom een stem uit die hemel. Daar is besluit koning Nebukadnezar dat jij uit je koningskap onthef gaan word. Jij zal uit die menselijke samenleving uitgestoot worden en samen die wilde dieren moet leef en gras moet eet soos beeste. Dit sal 7 tydperke duur en dan kom staan in die volgende. Dan sal jy moet erken dat die allerhoogste mag het oor die koninkryke op aarde en het gee aan wie hy wil. Net dis die stem wat kom. So hierdie hele goed gaan nou oor met Nebukadnezar kan gebeur, dat hy gaan besef dat die posiesie wat hy het in sy koninkryk, is nie daar omdat hy so oulik is, omdat hy so braai is, omdat hy so klomp kennis het, omdat hy so klomp wysheid het, nee. Hy is daar omdat God hom daar gesit het. Hy is nie daar uit sy eie uit nie. Daar moet hy erken dat die allerhoogste mag het oor die koninkryk op aarde en dit gee aan wie hy wil. En dan sien ons, op baie oomblik toe verloor hy sy verstand, raak hy soos 'n dier, het buitenkant die dou omnat gemaak, het gras geëet, sy hare het lank geword soos die vere van 'n arend en sy naels soos die van 'n voël, moes 'n verskriklike prentjie gewees het. En dan in vers 34, toe die vastgestelde tyd verby was, het ek Nebukadnezar, onthou net sy belydenis wat hy vertel vir hierdie klomp mense wat daar is. Toe die vastgestelde tyd verby was, het ek Nebukadnezar na die hemel opgekyk om hulp en het ek my verstand te gekry. Ek het die allerhoogste geprys. Ek het hom wat ewig leef geloof en geëer. Aan sy heerskappy is daar geen einde nie, vertel Nebukadnezar nou. Sy koninkryk bestaan oor al die geslagte. Teenoor hom is al die bewoners van die aarde soos niks. Hy doen soos hy besluit met die hemelse magte en met die mense op aarde. Daar's niemand wat hom daarvan kan weerhou en vir hom kan sê, wat doen hier nie. Vind dit ongelooflik, dis 'n belydenis wat hy kom gee. Oor hierdie grootte en al hierdie almagtige God, hy kom sê, ek het in die tyd my verstand teruggekry, my koninklike waardigheid teruggekry, my eer teruggekry, my majesteit teruggekry, my koningskap is herstel. Ek, Nebukadnezar, prys en eer en loof die koning van die hemel. Alles wat hy doen is reg, sy optrede is regverdig. Hy het die mag om hoogmoediges te verneder. Amazing gedeelte hierdie, vriende, amazing gedeelte. So, Nebukadnezar kom getuig in hierdie hele hoofstuk, kom vertuig, het getuig hy, liewe vriende, hoe het hy God beleef en hoe hy droog gemaak het en hoe God hom op die ou einde dan nou inderdaad soos 'n dier laat word het, hoe het saam met die diere gras gevreet het, tot op die punt waar hy erken het en hierdie amper hierdie loflied vir God geskryf het, waar hy gesê het, ek het die allerhoogste geprys en hom wat ewig lewe geloof en geëer, ne, waar hy lof en eer aan hom gee. Vriende, wanneer ou die goed mos nou probeer prakties maak in ons dag, dan is het mos nou, het is mos nou bietjie moeiliker, vriende. Ek dink wat ek hieruit kry, wat Rian hieruit kry, dis maar my interpretasies, dat hy altyd moet onthou dat God is in beheer. Dat jy moet nie dink jy is te grand en te slim en te oulik en jou denke is dan nie, is dan ongelooflik. Jy kan eintlik alles uitdink en jy is so in beheer van jou lewe, want jy besit soveel aandele, jy het soveel maatskappye, of jy is dan, of jy is in jou familie, as jy dan nou die blue eye boy of blue eye girl nie. Ek wil altyd onthou, wat hy hierse vir ons kom sê, dis God wat jou daar sit. Dis nie jy wat daar gekom het nie. Is God wat jou gemaak het. Hy het vir Jeremia het ons gelees en sê, voordat jy nou gebore is, het ek jou geken, het ek jou aan my gewy. Vriende, ek dink partykeer, vir ons allemaal, moet ek het miskien kom sê, is, ons maak van God een bitterklein God. Dit is wat ek nou maar hier uit in Daniel weer leer. Ons maak van God een bitterklein God. Ons maak van God een God wat in ek en jy, liewe vriende, kan verstaan en kan uitfigure en op die ou ene kan sê, maar dit is eintlik wie God is. Dit is maar basis wat met Nebukadnezar gebeur het. Hy het gedink hy is in beheer. Hy het gedink hy weet alles. Hy het gedink hy is dan die grandste van grand. Hy is dan eintlik die God op hierdie stadium. En God moes hom aarde te bring. En God het hom inderdaad aarde te bring. Vriende, hy moes soos 'n flippend dier gras vreet om te besef, hierdie God is nie 'n Mickey Mouse God nie, hierdie God speel hy nie mee nie, hierdie God kan jou maak of hy kan jou breek, hierdie God sit jou in 'n posiesie of hy haal jou uit 'n posiesie uit, en ek dink vir myself, vriende, het ek maar net weer bewus geraak, dis kom die Ou Testament vir my in ieder geval so belangrik is, soos om te besef dat hierdie God, vriende, moet ons besop, ons moet nie ons respek vir hom verloor nie,
Hierdie God is by magte om enige iets te laat gebeur. Hierdie God is by magte om iets in een sekond te laat gebeur, in die klap van een vinger, in een oogwink te laat gebeur. Jy kan die ene oomblik nog alles sê, en die volgende oomblik kan jy niks sê. Ons moet hierdie God, lieve vrienden, leer, soos wat Nebukadneser op die harde manier geleer het, om hom te eer, om hom te dien, en om te gehoorsaam. En dit het Nebukadneser op die harde, harde manier, het hy dit beleef, en het hy dit uitgevind. Vriende, ek dink, want die tyd waarin ons is, en as ons ook na die boodskap luister, het hoef nie harde manier te wees nie, lieve vriende, ek en jy kan maar net luister wat die Here vir ons sê. En vir die Here gaan sê, Here, aan u liefde is daar geen einde nie. Dankie, dankie Here. Aan die liefde is daar geen einde nie. En ons onderwerp aan hierdie wonderlike God, hierdie liefdevolle God, wat ons het en wat vir jou oneindig lief het. Ach, ek en jy dit so belewe. Vader, dankie vir die verhaal van Nebukadneser. Een verhaal eintlik van hoogmoed, maar ook een verhaal van die diepe erkenning dat u die God is van die hemel en die aarde, dat u die mag het om iets vir jou te gee, en dat u die mag het om iets van jou weg te neem. Here, help vir ons, dat ons altyd met diepe ontzag, en diepe, diepe, diepe eerbied, na u sal kyk. En Here, dat ons u nie sal vat as vanselfsprekend nie, dat ons nie dink ons is oulik, en ons kan u uitfigure, en ons kan vir u kom vertel, wat daar moet gebeur. Here, en indien ons dit doen, vergewe ons asseblief, my Vader. Vriende, ek wil julle wegstuur, mag julle die liefde van God ervaar, sy ongelooflike liefde. Mag julle die genade ervaar van Jesus, sy ongelooflike genade. En mag julle die altyd die teenwoordigheid van Godse Gees in julle lewe ervaar. Amen.